Goeiedag almal en kom ons gesels die volgende paar dae so bietjie oor die magtige hand van God. Dink so 'n bietjie terug in jou lewe. Hoeveel keer vandat jy dalk klein was, kan jy onthou hoe die Here jou beskerm het teen iets wat geweldig plaasgevind het? Iets gevaarlik, jy weet. Daar's baie tye wat ek kan aan dink wat die hand van die Here oor my was op die pad terwyl ek bestuur het of in die nag terwyl ons geslaap het. En ek wil vandag vir jou sê, ons is meestal onbewus van God se genade en ook die manier waarop hy werk om ons te beskerm teen gevare wat ons nie eers sien nie, nie eens herken of selfs nie eers van weet nie. En juis as gevolg hiervan moet ons hierdie genade van die Here waardeer en elke oomblik ons bes doen om tot sy eer te leef. Dawid roep uit in Psalm 4 vers 8 en hy sê, ek wil in vrede gaan lê en met eens aan die slaap raak, want U, o Here, alleen laat my in veiligheid woon. Is dit nie wonderlik nie? Is dit nie wonderlik om te weet dat jy kan hierdie dag begin, hierdie nuwe maand ingaan en die res van die jaar ingaan met die wete, die magtige, die kragtige hand van die Here is oor jou. Maar kom ons gesels môre verder oor hierdie kragtige, magtige hand van die Here oor ons. Ons het dit so nodig in die dae waarin ons leef. Luister net na hierdie magtige hand van God oor jou. Psalm 91 vers 11 en 12. Hy, die Here, sal sy engele aangaande jou bevel gee om jou te bewaar op al jou weë. Hulle sal jou op die hande dra, sodat jy jou voet teen geen klip stamp nie. Dankie Here, dankie daarvoor. Amen.